Gona le ditsela le di technology tse ntse tsa go godisa temothuo. Engwe ya ditsela tseo ke technology entsha Feed Grow. Ke ka mo reteteng L4M Farm Bronger Spray mo re tlo kopanang le motjha o sebedisang yona technology eo. Lebitso la gae yena ke Wayne Depenaar. A rutlwe go rareng. L4M Group ke polase ya molempotlana wa go lema kua Bronger Spray dikilometara tse 50 go tloga Tshwane. Mokgwa wa bona wa feedlot o a šoma ebile o boloka mašeleng mme tsela tsa bona tsa go šoma di ka fa balemi ba bantši dikarabo tseo ba di nyakang. Hi Wayne. How are you? I'm good, thank you. How are you? No, I'm fine, thank you. You ready to show me around? Yes, I am, definitely. Nou, ons het in 2007 ons die plaas gekoop en toe het ons begin kyk na 'n voerkraal, maar ons moes kyk na nuwe maniere om te voer. Toe het ons in 2013 het ons by Nampo afgekom op hierdie feed grow systeem. En ons sê hoor hierso, hierdie lyk nou 'n fantastiese manier om die ding te doen. En toe het ons begin met ons eerste container en vandaar het ons net begin. 4 years later, you're happy. Definitely, ons is nog al die pad, geen spyt oor enige van ons goede. When you have over 100 hectares of your own land, you have 250 cattle, you have other animals that you also have here on the farm, and on top of all of that, you have your own abattoir. Why was it so important for you to have full control over your value chain of the business? Nou sien met enige ding, jy wil kontrole hê oor die besigheid nou. Nou ons het gesien soos wat ek nou aangegaan het deur hierdie hele ding. Daar is baie middelmanne tussen en wat op die uiteinde van die dag geld vat en in hulle sakke druk en die boer dra al die risiko vir niks toe. Jy verstaan? Ja. Yeah. So toe het ons besluit om ons eie diere te kan verskaf, ons eie diere te kan voer, die voer self te kan produseer en dan natuurlik ons eie vleis te kan slag met die abattoir nou en dan direk aan die eindverbruiker. So hoe meer van die waardeketting ons kan besit, hoe meer is ons in beheer. En hoe beter op die einde van die dag die margins wat ons maak op dan op die diere dan. And keep all the money. And keep all the money. makes sense, fair enough. What is Feed Grow? Okay, nou die Feed Grow is 'n container waarin jy die garspruite inlaai en dan na 6 dae gee hy vir jou garspruite wat jy dan vir jou diere kan voer. I understand that you get your sprout seeds from a certain beer brand. Can you please tell us how that works exactly? Okay, nou soos wat ons aangegaan het deur die jare, nou het ons kontrakte gekry met mense wat bier produseer. Right. Nou, hulle het 'n sekere quota saad wat hulle moet inkry. Nou dit wat oorskot is, dan nou moet hulle dan nou in die mark vrystel. En ons het nou 'n kontrak met een van daai vervaardigers gekry om dan hulle oorskot van die saad te kan kry. When why barley and not I guess, I don't know, something else. What are the nutritional values that it has for your livestock? Wel, die oorspronklike ding waarmee ons begin het, ons het gekyk na kostes op 'n voerkraal, want in 'n voerkraal, jou kostes op jou voer is een van jou belangrikste dinge waarna jy moet kyk. Toe het ons gedink, okay, maar ons moes kyk na goedkoper maniere. Nou die feed grow systeem is jy kan daar's 'n paar goed waar wat jy in die systeem kan sit. Byvoorbeeld nou soos die garspruite, jou balie, of jy kan wheat ook doen, maar die balie is die ene wat die beste gewerk het nog al die pad. Ons het toe later gevind dat die balie, die garspruite, die groei van die diere verbeter in jou voerkraal. Die diere is baie gesonder en dan dit maak die vleis van jou bees ongelooflik sag. Really? So die kwaliteit van jou vleis raak ongelooflik goed. En dan dit maak 'n sekere marbling wat ons ook eers later gesien het in die vleis wat klein vetspikkels is tussen in die vleis. So do I have the right to demand that my steak be marbled? Like if it's not marbled, can I say it's definitely not marbled, take it back? Can I be that person? Jy kan definitief. Jy moet vir hulle sê jy soek 'n marbelgevoerde bees. See what knowledge does. Now I can be that person who does that. Please tell us, when you've grown your sprouts in 6 days, do you just then feed it to your livestock or is it just a bit more complicated than that? As jy 'n bees voer, is daar seker 'n rantsoen wat jy vir 'n bees moet gee. Byvoorbeeld nou soos daai balie, dis 'n nat voer, dis 'n groen voer. Nou ja, 'n bees het 'n droë voer soos 'n raffiet het hy ook nodig. Nou met ons droë rantsoen wat ons nou voer, het dit ons omtrent tussen 8 en 9 maande gevat om die verskil tussen die twee om saam te kombineer en dan 'n ordentlike voer uit te sit. Right. So dis nie 'n ding wat dadelik kon gebeur het nie, dit het ons tyd gevat om die hele proses uit te figure. Okay. Is there something you've always known or did you have to learn it over time? Nee. Kyk, die groot ding is dit kom maar met tyd.
Jy kan nie nou dadelijk besluit, dit is hoe jy dit gaan doen en verwag dat jy eind wel baie goeie resultate gaan hê. Nou, omdat ons die diere elke tweede week allemaal skaal, kan ons sien, hoor jy sommer, dit is hoe die groei lyk. En toe het ons begin kyk, okay, vir hierdie twee weke voer ons soveel % van die baliespruite en soveel % van die droerans van dit draairas. En toe het ons begin sien, okay, maar hierdie weke groei hulle nie en so begin hulle beter groei. Toe het ons gevind dat die balie, die gaarspruite, hoe meer dit raak en hoe minder jou droerans van raak, hoe beter die groei op jou diere en hoe goedkoper ook. Wagesho re shatse re thomile go bona tsebotse ka mogwa o khwini ranji go tsweletsa nama ba ke ntsa letseno mo fitlotong go hloka di powerful tse di ntshikudu ka nako ka moka go gona go tsentsha letseno la go ka iphidisha ka morao ga papatso re boela mo plasing ya Wayne go bona gore o godisa jwang di bali tsekhwe mo plasing ya Wayne Depenaar house le Bronkhorst Spruit re ithuta ka tsela ye makatsang kudu ya go tsweletsa dijo tsa dikgomo metsela e ke bolelang ka yona ga sa ya tlwaelega mo Afrika Borwa. Go kgona go thibelela malwetse go botlhokwa go swara felo la go godisa dibjala sekolo ka go tlatswa di-tray tsekhwi ka chlorine le ona metsi. Ke ge fela ge di tlatswitswe mo di-tray tsekhwi di ka lokelang peo tse fresh. Le e kontena e e double e tjalwa ekuseni. Si uchako 9 yabe sifanele ukuthi seyiphelile ukutshalo sesuka lapho sesiya kule engale encane leyana isikhathi sayi 12 ngoti into zakona sihamba ngesikhathi engale ngeka 12 which means by 11 ngiyabe sengitshalile futhi le engale sitshala kabili ngelanga sitshala ekuseni sitshale entambama. So die groter container gaan so 200 kg sigaars vat en die kleiner container so 100 kg sigaars. Nou die verhouding tussen die twee is so 1 tot 6. So vir elke kilogram se saad wat jy in die container insit, gee hy vir jou 6 kg se baliesprouts in die einde as jy uitplant. So wat ons dan daagliks saam produseer is so 1.8 ton se baliesprouts elke liewe dag vir die diere wat ons hier het. En dit vir wat ons nou nodig het is basies amper net genoeg. Ons het amper te min. Please explain the 6-day growth process of these seeds. Okay, so ons laai twee keer 'n dag, laai ons saad. Nou hierdie sal dan in jou oggend ene wees en hierdie sal dan in jou middag ene wees. Okay. So daar's twee treis per dag. Right. Nou met jou eerste dag kan jy sien hy word net nat en hy begin net klein bietjie begin hy ontkiem, maar nog nie heeltemal nie. Ja. Yeah. As jy nou kom na dag 2 toe, sal jy mense sien die saad begin hy begin ontkiem. Okay. Okay. Dus as jy nou daar kan sien daai wit gedeelte daar. Ja, yeah, I can see it. Is soos wat hy die wortels begin maak. Hierdie sal nou 'n bietjie later deur die dag wees waar die wortels nou begin uitkom en hy groei. And there's already huge difference. Groot verskil. Yeah. Dan as jy nou hier kom by dag 3, sal jy nou sien die begin van dag 3, hy begin opstaan en hy begin so tipe van 'n mat vorm soos wat die wortels begin groei. Mm-hmm. Aan die einde van dag 3 sal jy sien hy's besig om die sprouts te maak. Dan as 'n mens nou gaan hier na dag 4 toe, sê jy nou sien ook sy sprouts raak nou 'n bietjie hoër en hy begin nou al 'n mat vorm. Knitting together very yes. Well. En dan hierso die sprouts kom ook nou heel wat aan. Mm. Sien nou, dit is daar is waar die groot geheim lê. All the nutrients yes. Right there. Okay. Dan so gaan hulle my so aan. Na dag 5 toe kan jy nou sien hy raak nou al die sprouts raak nou baie groter, die mat raak nou al heel wat dikker en die spruit en die goed begin ook nou heel wat langer raak. Dieselfde aan hierdie kant, hier is die einde van dag 5. So hy begin al naby raak aan sy laaste dag. Dan as mense kom by jou laaste dag, sal jy nou sien met die ligte en die goed wat daar is, begin hy groen verkleur. So deur sy hele 6 dag is hy heeltemal geel. Okay. Maar dan op die einde sal hy nou begin groen raak. Right. En dan hierso kan jy nou sien as 'n mens nou hierso vat, die wortelmat raak ook nou heel wat dikker en die voedingswaarde van die gars is in hierdie mat hierso. Yeah. Soos wat jy kan sien nou daar. Sure, it's so pretty. I also want to eat it. Bona in Kayang, in just 6 days, what an impressive process. Obviously, like Khono Asia because Kayang Khomo. But in just 6 days, di Khomo di afepiwa, di anona, di bali di kota, khofepa rona. Di hlahlobo tse malwa ka ga dikotla tse e leng gona mo dibjaleng tse ke ja bali di bontshe gore dibjala tse di na le metabolic energy le yona protein gape le di-vitamin tse dintsi kudu tse kgatlhisang ke re le tsona di-minerals.
Se segolo sa go ba se se botse kudu ke gore di phafolo di gona go ja di jotse di bobebe gona le gore di ja di jotse thata tsa go theoga ka thata. Se se bohlokwa go feta gona fao ke gore di starch tse bohlokwa le di protein tse hlokwa go ke di kgomo bakeng sa phepo meleng ya letšatši ka letšatši di gona go fihlelela di digestive system tsa di kgomo. Sebjala se ke sa bali se ka šomiša go fepa diphoofolo tse dingwe gape tša mo polaseng. Okay, nou vir ons, dit het die feedgrow definitief 'n positiewe impak op ons besigheid gehad. Die eerste rede was omdat dit definitief 'n goedkoper manier is om te voer. Die ander ding was ook die kwaliteit van ons beeste en die groei wat ons gekry het op die diere is soveel beter. Ja. Nou die oorspronklik jou negatiewe aan die een kant, dit is baie duur om mee te begin. Maar as jy vat oor 'n langer termyn, is dit definitief die beter manier om te gaan. Ja. Want jou voerkostes is baie laag. Okay. Se sengwe gape se kgatlhišang ka polase yekhwi ke meago ya bona ya go swara dikgomo ya go etelela pele. Felo lekhwi la sejwalejwale la go šomiša thekenoloji ya go etelela pele le kgontšiša tshwaro e kaone go swana le yona inspection go kala le yona inoculation ya dikgomo tša bona. Moago o khwi o fokotša mathata a stress mme sekhwi se netefatša phepo meleng mo dikgomong tša bona le lethabo ka ntle le ditshwenyego. Godimo ga fao bana le selaga sa bona gona fa khwi mo polaseng ya bona mme ga setso tsebile sona o di tsebile ka moka gona fa khwi. Okay, hierdie is 'n rural abattoir. Nou die enigste rede hoekom ons 'n rural abattoir mee begin het is omdat 'n mens nie 'n EIA nodig het van die begin af nie. EIA is 'n Environmental Impact Assessment. En wat dit beteken, dit is nou net dat die mense moet kyk of jou grond en jou water en jou bloed als nie kan besoedel word nie. En dat het op die regte manier van ontslaa kan raak. Nou die rede hoekom ons die rural abattoir begin het, is sodat ons dadelik kan begin. Die EIA wissel van enigiets van 18 tot 36 maande wat het vat om die lisensie te kry. So dit vat ongelooflik lank. Maar wat daarom nou lekker is met die rural abattoir, vir die hoeveelheid beeste en die goed wat ons hierso het, kan ons 2 groot eenhede dag slag. Nou wat dit beteken, 2 eenhede is of 2 groot beeste of 12 skape. Ons doen glad nie vark. Thina ukuze siqale siyi process njalo sesisebenza nje. Kufanele ibe kumati ukubanda kwayo. Kungabi ngaphezulu kwa 7 degrees. Ibe ngaphansi bo 6, ibe ngaphansi kwa 7 degrees. Kulapho ke sivumelekele khona ukuthi iyaphuma efrijini mase siyicheckele leyo temperature. Bese si mase iphuma efrijini siyayikala kuqala. Siba nama weights ayo yonke inyama esizayiprocessa nezothengwa ihambe injalo kanjalo. Hierdie is nou die T-bones wat ons nou begin sny het opgesny het vir ons kliënte nou. Nou soos wat jy nou kan sien, jy sal sien hier's wit spikkels in die vleis, né? Nou dit is die beginfase van die maagbloeding. En dit word veroorsaak deur die balie spruite. Nou hierdie ene is nog 'n baie jong beeste. Hy was nog nie baie lank op die balie nie. Nou die beeste wat ons bietjie langer gevoer het op die balie, wys baie definitiewer maagbloeding. So all this fat in between the meat is because of the balie sprout definitely, that we saw earlier. Njengalapho ke silungisela ama-order ngendlela abacele ngayo senza i-T-bone steak njalo niyibona. I-ram steak iseza ikhatha nayo i-mince waba i-mince meat ma trimmings nevos izimbamba ama short ribs nawo siwakhatha nje siwapakishe kanjalo. Sometimes bafuna siphakethele ngama 1 kg or 500 gram or whatever la bacela ngayo or maybe 2 steaks in a vacuum pack sikwenza kanjalo ngaleyo ndlela. Which markets do you supply? Okay, wel op hierdie huidige stadium het ons 'n paar markte aan wie ons verskaf. Daar is 'n paar slaghuise hier in Bronkhorstspruit vir wie ons verskaf en dan in Witbank ook. Maar ons hoofmark is dan nou vir die eindverbruiker. So dit is maar net aan die publiek direk. So hulle bestel dan in die begin van die week sal hulle byvoorbeeld goed begin bestel en dan ons maak dan net die bestellings vir hulle op en dan hulle kom al dit dan nou net af. Nala mafutha ewamixelayo ungeke ubone ungazi ukuthi imsipha kanti ngamafutha mase uyibraya i soft ikahle kakhulu.